Goeiedag familie en baie welkom by ons YouTube eredienste. Terwyl ons in uitdagende tye leef, is ons bevoorreg dat ons tog op 'n manier God se woord kan verkondig. Al kan ons nie fisies bymekaar wees nie, weet ons dat God in ons midde is. So terwyl jy inskakel op ons YouTube kanaal, weet dat jy nie alleen is nie, maar dat God by jou is en ook op hierdie manier ons aan mekaar verbind. Dit is ook vir ons 'n voorreg om die Here te kan loof en prys met lofliedere wat voorberei is deur ons eie musiekgroep. Ek wil net graag baie dankie sê vir almal wat bygedra het om ons musiek op te neem en die tegniese versorging te doen sodat ons op hierdie manier saam die Here kan loof. Nou vandag kom ons fotum uit Romeine hoofstuk 4 uit. Die Romeine brief is ons almal nou al baie bekend mee en alhoewel ons vandag eintlik saam met Matteus gaan lees, echo hierdie woorde van Paulus in Romeine 4 iets van dit wat Jesus aanspreek in die Matteus Evangelie. Die opskrif daar, die voorbeeld van Abraham. Wat moet ons nou sê was die geval met ons stamvader Abraham? As Abraham op grond van sy dade vrygespreek is, dan het hy 'n rede gehad om te roem. Maar nie by God nie. Wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek. 'N arbeider se loon word nie vir hom as 'n guns gegee nie, maar as iets wat hom toekom. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staatmaak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry hierdie vryspraak deur sy geloof. Kom ons loof die Here vir sy onvoorwaardelike liefde waarmee hy ons vrygespreek het. Hemelvader, waar ons in tye leef van onsekerheid, waar ons angs beleef, waar ons verlang na mekaar, verlang na so baie dinge wat ons vanselfsprekend aanvaar het, wil ons vandag voor U kom buig in dankbaarheid vir die voorreg wat ons het om steeds in U naam by mekaar te kan wees.
Here, al is ons nie fisies in dieselfde vertrek nie, weet ons dat ons deel is van u liggaam. Dankie dat ons kan vashou aan die belofte van u teenwoordigheid. Dankie dat ons die ewigheid en die versekering van u woord het en dat ons ook daaruit kan lees vandag. Seën ons harte dat ons in nederigheid sal luister na u woord. Nie met ons eie agendas nie, maar alleen tot eer en verheerliking van u naam. Amen. Soos baie van ons, is ek en my vrou lede van Discovery Vitality. Dit is 'n byproduk van Discovery se mediese fonds, wat basies seker maak dat jy so gesond as moontlik leef. Nou wil ek dalk net van die begin af sê, ek is nie nou besig om enige promosiewerk te doen vir Discovery nie, ek word nie betaal vir hierdie inligting nie. So jy kry byvoorbeeld 'n kaart wat jy saam met jou kan vat wanneer jy inkopies doen, wat die produkte wat jy koop dan monitor. As jy gesonde kos koop, dan kry jy 'n sekere hoeveelheid van die geld wat jy op die kos, gesonde kos gespandeer het, terug. Maar as jy ongesonde kos koop, dan kry jy minder geld terug. So kyk hulle ook na die hoeveelheid tree wat jy in 'n dag loop, hoe gereeld jy oefen, en as jy goed oefen en genoeg fisiese aktiwiteite inkry, dan word jy verder beloon. Maar as jy nie genoeg oefeninge inkry nie, dan sal jy jou beloning nie kry nie. Soos ek die laaste keer in die winkelsentrum was en konstant bewus was van die feit dat ek nie vleispastytjies moet koop nie en eerder blaarslaai, toe kon ek nie anders as om te dink aan die Romeinebrief wat ons die laaste ruk by die gemeente behandel en bespreek het nie. In die Romeineboek kry ons baie te doen met die konflik wat daar was tussen die onderhoud van die Joodse wette, veral wette rondom reinheid. Daar was ook byvoorbeeld streng Joodse wette rondom voedsel. Sekere kosse was gesien as rein, terwyl ander kosse onrein was en die eet daarvan sal dan dieselfde toepaslike effekte hê. So as jy die reinheidswette nagekom het as 'n Jood, sou jy beloon geword het en as jy nie, dan sou jy gestraf geword het. Net soos wat mens beloon word deur vitality of gestraf word op grond van die kos wat jy koop by die supermark. Nou praat ek natuurlik allegories. Ek is seker Israel het nie 'n vitality kaart saam met hulle mark toe gevat nie, maar iets van hierdie kultuur waarin ons leef, waar goeie gedrag beloon word en slegte gedrag gestraf word, het by my gebly. En daarom is ons tema vandag 'n goue sterretjie vir jou. 'n Goue sterretjie vir jou. Kom ons lees saam Matteus 15, waar Jesus 'n tipe van 'n radikale uitspraak maak rondom juis hierdie wanpersepsie rondom die onderhoud van goeie uiterlike gedrag en hoe dit in teenstand is met dit wat die evangelie kom verkondig, dat Jesus kyk na ons harte en nie die goue sterretjie op ons voorkoppe nie. Kom ons lees saam Matteus 15 van vers 10 tot by vers 20. Toe het Jesus die menigte nader geroep en vir hulle gesê: "Julle moet nou luister en mooi verstaan. Dit is nie wat by die mond ingaan wat die mens onrein maak nie, maar wat by die mond uitkom. Dit maak 'n mens onrein." Daarna het die disippels daartoe gekom en gesê: "Weet u dat die Fariseërs hulle vererg het toe hulle gehoor het wat u sê?" Maar Jesus antwoord: "Elke plant wat my hemelse Vader nie geplant het nie, sal uitgetrek word. Wat staan hulle maar, hulle is blinde leiers van blindes. As 'n blinde 'n blinde lei, val albei in die sloot." Petrus sê toe vir hom: "Verduidelik tog vir ons hierdie beeldspraak." "Verstaan ook julle dit nog nie?" antwoord Jesus. "Begryp julle nie dat alles wat by die mond ingaan na die maag toe gaan en daarna uit die liggaam uitgaan nie, maar wat by die mond uitkom, kom uit die hart, en dit is die dinge wat die mense onrein maak. Uit die hart kom slegte gedagtes, moord, oorspel, onkuisheid, diefstal, vals getuienis, kwaadpraatery. Dit is die dinge wat 'n mens onrein maak. Maar met ongewaste hande te eet, maak 'n mens nie onrein nie." Matteus se gehoor, met nie sy, ek praat nie van sy gehoor, sy ore nie,
Maar die groep mense vir wie die Matteus evangelie oorspronklik geskryf was, is grootliks Jode wat Christene geword het, en ons sien eintlik regdeur die Nuwe Testament hoe hierdie groep gesukkel het om die wette en die manier waarop hulle geleef het en die manier waarop hulle redding verstaan het te versoen met hulle nuwe geloof in Christus. Daarom sien ons hoe Matteus fokus op Jesus se identiteit as 'n Jood, want hy skryf vir 'n gehoor wat kom vanuit 'n Joodse agtergrond. In Matteus word Jesus byvoorbeeld baie keer as rabbi aangespreek, wat leermeester beteken, en hierdie gedeelte spreek 'n kernwaarde van die Joodse tradisie aan rondom die reinheidswette, spesifiek in terme van wat jy mag eet en nie mag eet nie, hoe jy mag eet en nie mag eet nie. Nou in Markus 7, wat die parallelteks is vir hierdie gedeelte, sien ons ook baie meer kontroversiële taal. In die Markus weergawe sien ons byvoorbeeld dat Jesus sommer alle kos rein verklaar. Kom ons kyk gou vir 'n oomblik na vers 18 en 19 van die Markus weergawe van hierdie teks. Vers 18 van Markus 7. Hy sê toe vir hulle: "So dan verstaan julle dit ook nie. Begryp julle nie dat niks wat van buite af in 'n mens ingaan hom onrein kan maak nie? Omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag en daarna in sy liggaam uitgaan." Selfde beeld wat die Markus skrywer gebruik. Maar dan voeg die Markus skrywer by: "Daarmee het hy alle kos rein verklaar." Dan moet ons onthou dat die Markus evangelie geskryf was voor die Matteus evangelie. Wat beteken dat toe die Matteus evangelie geskryf was, dat die Markus evangelie reeds bestaan het. En ek bedoel nie hy was daar in koenboeke iewers die Markus evangelie nie. Nee, die Markus evangelie was net plainweg die eerste evangelie waarskynlik wat geskryf was. So die skrywer van die Matteus evangelie het toegang gehad tot die Markus evangelie. Met ander woorde, hy het basies as 'n bron gebruik. Die gedeeltes was wel aangepas, of die teks was in 'n mate hier en daar 'n bietjie aangepas, spesifiek vir die Joodse gehoor. En as ek sê Joodse gehoor, bedoel ek natuurlik Jode wat Christene geword het. So toe die Matteus skrywer sien dat Jesus en Markus sommer alle kos net daar rein verklaar, toe besef hy dat dit nie so lekker gaan sit met die Joodse gehoor vir wie hy skryf nie. So hy het nou nie daardie gedeelte bygeskryf nie. Verder moet ons onthou dat Matteus die feit beklemtoon dat Jesus nie gekom het om die wet of die profete tot niet te maak nie, maar juis om dit te vervul. Ons sien dit in Matteus 5 baie duidelik, dat Jesus nie kom om nou die wet en die profete te vervang nie, maar om dit te vervul, om betekenis daaraan te gee. Maar daar was die wat Jesus se leer nie wou aanvaar nie. Selfs die disippels sukkel om dit te verstaan. En daarmee gee Jesus hier 'n tipe van 'n waarskuwing. Die beeldspraak wat hy gebruik om te sê dit wat die hemelse Vader nie geplant het nie sal uitgeruk word, verwys na die fariseërs in hierdie gedeelte wat Jesus se leer verwerp. Die teks sê hulle hou hulle self blind, hulle sien nie die waarheid nie. Jesus waarsku die wat vashou aan die wet, aan hierdie gebruike, hy waarsku die mense wat dink dat deur 'n uiterlike rein leefstyl te handhaaf aan die hand van sekere wet en gebooie nie jou redding gaan verseker nie. Verder sê hy dat hierdie fariseërs wat hulle self blind hou teen die ware leer, die leer van Christus, uiteindelik ook ander mislei. Jesus waarsku hier dat om hierdie leer te volg uiteindelik nie deur God raakgesien gaan word nie. God gaan nie daardie plante pluk metafories nie, wat ook verwys na God se oordeel wanneer hy weer kom. So wat kan ons leer uit hierdie teks? Ons wat in Eldorein in Suid-Afrika in 2020 sit. Ons wat in 'n kultuur leef wat goeie gedrag beloon en slegte gedrag bestraf. Sien jy, die wêreld hanteer ons eintlik maar soos baba hondjies. Of eintlik maar honde oor die algemeen. Ons word eintlik maar hanteer soos wat jy 'n hond sal leer. Ons kry 'n koekie wanneer ons goeie dinge doen en ons kry 'n pak slaag wanneer ons slegte dinge doen. Byvoorbeeld by die werk. Doen goeie werk, kry 'n promosie.
maak foute, kry 'n waarskuwing of word afgedank selfs. Ons word ook so groot gemaak op skool. Goue sterretjies as jy mooi skryf en swart of bakkertjies as jy lelik skryf. Ek onthou ek het in graad 1, as jy mooi geskryf het, het jy 'n goue sterretjie gekry. As jy nie mooi geskryf het nie, dan het jy 'n swart stikkertjie gekry. Of jy kry baie geld terug as jy gesonde kos koop, maar word gestraf as jy slegte kos koop. Ons lewe in 'n kultuur wat werk op straf en beloning. Nou die probleem kom in wanneer ons begin dink dat God ook so werk. Ons kry hierdie valse godsbeeld van 'n God wat oor ons skouer loer en ons pak gee wanneer ons slegte goed doen, maar ons seën net wanneer ons goeie goed doen. Maar tog is dit juis hierdie manier van lewe wat Jesus hier kom aanspreek. Hy vat die fariseërs juis hieroor aan en sê vir hulle maar dit is nie die goeie goed wat julle doen, die regte kos wat julle eet, wat julle rein maak nie, want julle volg al hierdie wette rondom reinheid en julle volg die reëls tog ten spyte van al hierdie uiterlike goed wat julle reg doen, is julle harte donker. Daardie laaste gedeelte beklemtoon dit. Vers 19, uit die hart kom slegte gedagtes, moord, oorspel, onkuisheid, diefstal, vals getuienis, kwaadpraatery. Dit is die dinge wat 'n mens onrein maak. Maar om met ongewasde hande te eet, maak 'n mens nie onrein nie. Julle gee vir jouself goue sterretjies vir die wette wat julle nakom. Maar julle harte is donker, vol boosheid. Julle hou jouself blind. Julle dink dat hierdie uiterlike goeie gedrag julle redding gaan verseker. Ons moet versigtig wees dat ons nie ook onsself vandag blind hou, soos die fariseërs hulle self blind gehou het nie. Die wêreld mag dalk so werk dat ons beloon sal word vir goeie dade, maar dit is nie wat vir ons toegang gee tot God se redding nie. Jesus het ons juis kom vrymaak van hierdie manier van leef. Hy het ons uit genade kom red, nie uit verdienste nie. So dit is juis andersom. Ons word nie gered omdat ons goeie goed doen nie. Ons moet goeie goed doen omdat ons gered is. God stel belang in jou hart. Dit wat uit jou hart uitkom, is wat jou rein of onrein maak. Jy kan kies wie jou hart regeer. Jesus het ons kom vrymaak, dat ons daai keuse kan maak, dat ons die keuse kan hê om te kan kies wie ons hart regeer. God of nie God nie. Ek wil jou uitnooi om die keuse te maak. Gee jou hart vir die Here. Vra God om jou hart rein te maak, sodat jou lewe daarvan kan getuig. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons kan so vasgevang raak in die manier waarop die wêreld werk, dat ons probeer om deur goeie dade goue sterretjies te soek by U. Tog weet ons dat U ons juis kom red het en kom vrymaak het hiervan. Help ons, Here, om elke dag opnuut ons harte, ons lewens vir U te gee. Maak ons nederig dat ons oë, ons ore, ons gedagtes en ons dade alles vir U sal gee. Dat ons sal leef uit dankbaarheid, dat ons lewens sal getuig van U wat ons harte kom rein maak het. Ons dank U dat ons kan weet dat U by ons is in hierdie moeilike tye. Here, help ons om ook daar te wees vir mekaar. Mag ons harte oorloop van U goedheid. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons sluit vandag se diens af met 'n bekende lied, Genade onbeskryflik groot. Hierdie lied getuig van die feit dat ons gered is uit genade en nie uit verdienste nie. Kom ons sing hierdie lied saam in dankbaarheid. Oh,
Senhor.